En ek sê dis hoekom is swaar om met jong mense te praat, want hulle is 'n baie baie slim generation. Wat dink julle weet as en as drie groepe mense vir wie ek vanmôre gaan praat. Die eerste groep gaan luister en dan gaan hulle huis toe en dan gaan hulle dit vergeet. Die tweede groep gaan luister en gaan hulle dink, "Ag, wat weet jy, ek gaan nie nog afslaan op wat hy sê nie." Die derde groep gaan luister, né? Dan gaan hulle daai bietjie vat en hulle gaan van dit werk maak. En ek kom net vanmôre om met hy mense te praat. Ek het gekom vir hy rooi ding wat daar gestaan het, wat maar 'n middelmatige student was. Ek was nie baie slim nie, meeste, jy weet. Ek was maar altyd so in die middel. Maar toe iemand praat, toe luister ek. En net deur hy luister net, kan ek vandag op my bors slaan en sê ek het die wêreld gesien. Ek het lande gesien en ek was nie 'n slim kop nie. Ek het net gevat wat daar gesê was. Ek kort boodskap met julle deel. So as 'n interessante boodskap in die Bybel van Moses toe Moses nog 'n babatjie was. So toe die koning Farao hoor dat daar gaan 'n koning gebore word, toe raak hy bekommerd, want hy weet dat hy is in gevaar. En Farao stuur 'n boodskap uit, né? En hy maak seker dat elke baba wat onder 2 jaar oud is, gee die instruksie moet doodgemaak word. Want hy weet nie wie van daai kinders gaan eendag die koning word nie. En hy is altyd die plan van die vyand, dat hy wil julle kry as julle jonk is, as julle in die Engels sê as in julle formative years is. As jy klein is, dan wil hy droom doodmaak. As jy klein is, dan wil hy seker maak hy stop waartoe jy op pad in die lewe is. Ek weet wat is dit om klein te wees. Ek weet wat dit is om nie rigting te hê nie. En dis hoekom maar baie mense gaan kom nou en dan gaan hulle vir jou sê doen dit en doen daai, want ons almal weet dat as jy jonk is, dan is jy vatbaar en jy glo enige ding. Julle raak groot in Lapland en in Rosedale en in Gerald Smith en die omgewing en die environment is nie altyd conducive, is nie altyd reg vir jou om jou volle potensiaal te kry nie. Dis hoekom ek altyd glo in as ons by mekaar kom in die môre, dat ons bid, ongeag wat se geloof jy is, dat jy bid tot jou God en sê, "Ek gee my drome en ek gee alles aan jou." Moenie 'n huis bou waar jy net 'n tent moet opslaan nie, want groepsdruk is baie. Jy gaan 'n sleuf vat. Jy gaan 'n dop vat. Maar weet jy wat gaan jou trek uit dit uit? Is waartoe jy op pad is in die lewe en dan gaan jy sê, "Dis nie vir my nie." En dan, Here, kom bid ek vir die kinders. Ons weet dat die vyand is agter ons jong kinders aan. Ek bid vir die hand van beskerming. Ek bid vir die hand van genade. Here, ek bid vir 'n wysheid wanneer dit kom by lewensbesluite, Here. Here, ek sny elke plan van die vyand sny ek af.